Lieve vrienden, welkom. Welkom terug bij ons reeksie. Ons begin nou so stadig aan naar die einde toe spoed. Vanaandse onderwerp, een baie belangrike onderwerp, denk ik, een baie actuele onderwerp. Een onderwerp wat ik denk ons moet aanspreken. En misschien vanavond net weer vraag, wat sê die Bijbel? Nou, ons het tot hiertoe het ons nou Bijbelstudie met elkaar gedoen. Ons het met elkaar gesels oor Daniël, Openbaring, ons het redelijk intensieve Bijbelstudie gedoen, maar ek wil vir u sê, vanavond, met hierdie bepaalde onderwerp, moet ons een bykie dieper gaan delf. So ek gaan vanavond gaan ek bykie vraag dat u breine wakker sal wees, en dat ons werkelijk die antwoord sal vind, die antwoord wat ons soek op hierdie vraag, is die wet aan die kruis genaal, hierdie onderwerp, wet en genade, dat ons dit sal soek in die woord van God. Die antwoord is daar, maar ons sal een bykie dieper moet delf as wat ons gewoonlik elke aand met mekaar gedoen het. En daarom kom ons vraag dat die Heere vir ons help terwijl ons dit doen. Hemelse Vader, wat een wonderlijke voorreg om nog u woord in ons hand te kan hou, om in vryheid en vrede met mekaar te kan wees en u woord te kan lees. En waar ons vanavond hierdie onderwerp hanteer wat vir ons moeilik soms klink, wil ek vraag, Heere, geef ons die genade, dat ons aan die einde van hierdie uur precies sal weet, wat sê die Bijbel, en net die Bijbel. Ons vraag dit in Jezus' naam. Amen. Wet en genade, is die wet aan die kruis genaal? Dis die vraag. Nou, lieve vrienden, jy het waarschijnlijk al gehoor van rechter Ray Moore in Amerika. Wat een standbeeld van die 10 gebooie voor sy hofgebouw wou oprig. En dat hy toe verbied is om dit te doen, omdat dit teen die wet is. Nou, as een mens mooi hieroor dink, dan lê daar eintlik een mini-profesie hierin verborge. Hierdie kosmiese groot stryd oor die ware aanbidding, waarvan ons in Openbaring 13 en 14 gelees het. Die stryd oor die eindtyd, die aanbidding van God of die aanbidding van die dier. In Openbaring 14 het ons gelees, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat die gebooie van God hou en die geloof in Jesus bewaar. Nou, in die boek Openbaring word daar een baie duidelike focus geplaas op die antichrist se aanval wat op die wet van God gerig is. Satan wil wegdoen met die wet van God. Gehoorsaamheid aan die 10 gebooie. Dit is die eerste ding wat hy mee wil wegdoen. Nou, ons leef vandag in een tyd wat gekenmerk word deur rebellie, en beperkings en wette. Sommige nasies is eintlik magteloos teenoor die groot bendes wat in die stede rondhardloop en moor en roof en persoonlike aanvalle. Dit het alles het kenmerk van ons tyd geword. En net wanneer een mens dink dat die ergste nou verby is, dan tel jy die koerant op en kyk jy op die televisie en dan sê jy maar hier is iets nog veel erger as wat ek nog ooit in my lewe van gehoor het. So daar is twee dinge wat hy wil aanval. Die een is die gehoorsaamheid aan die 10 gebooie en die tweede waarheid, luister mooi, wat die Satan wil wegvat, is die waarheid oor rechtvaardigmaking deur die geloof. Met ander woorde, verlossing deur Jesus Christus alleen. Hy wil wegdoen daarmee. Nou, ons het reeds gesien hoe die klein horinkie en die dier van Openbaring 13, die kerk van Rome, deur die eeuwe so ver gekry het om die gesag van die evangelie te verwerp, deur te verkondig dat die mens deur geloof en werke gered word en nie deur jou geloof alleen. Nou, ons het reeds gesien hoe dat hy tyd en tye en wet probeer verander het. Nou mag iemand vra, maar hoekom praat ons nou oor die 10 gebooie? Iemand kan sê, maar ek het gekom om te hoor oor die boek Openbaring, nie oor die 10 gebooie.
Misschien moet ons dit sommer nou antwoord. Lieve vrienden, die boek Openbaring hanteer juist hier die strijd in die kerk deur die middeleeuwe wat bij die dier van Openbaring 13 geïdentificeerd is. En die een ding wat hij wil hê, die een ding wat hij wil vernietig, is die 10 gebooie en die Sabbat. Jy kan hierdie twee dinge nie uit Openbaring skei nie. En jy sal Openbaring ook nooit verstaan as jy hierdie twee dinge nie verstaan. En weet jy wat, die Sabbat het eers vir my sin begin maak. Toe ek agterkom waar die Sabbat inpas in die boek Openbaring en waar die Sabbat inpas in die profesieë en in die eindtyd en hoe dat die Sabbat 'n toets gaan word van gehoorzaamheid in die dag net voor die einde. Nou vanavond gaan ons 'n bietjie dieper Bybelstudie doen en jy sal sien dat Satan Godse wet wil vervang met sy eie en dat hy die wereld en ook vir ons hier wil insuig en dat hy al bijna daarin geslaag het. Jy het dit toch al gehoor. Daar is weggedoen met die wet. Jy het dit al gehoor. Die wet is aan die kruis genaal. Jy het dit gehoor. Ons is nie meer onder die wet nie, ons is nou onder die genade. Jy kan die 10 gebooie maar een kant stoot. Jy het dit al gehoor. In die Nuwe Testament het ons 'n nuwe wet, 'n nuwe gebod. En dit is om God lief te hê met jou hele hart, jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Nou, die vraag is, het Jesus dan nie self gesê, maar ek gee julle 'n nuwe gebod nie? Is dit nie wat hy gesê het nie? Ja, hy het dit gesê. Maar weet jy wat? Het jy geweet dat Jesus eintlik besig was om die Ou Testament net aan te haal? Hy was besig om Deuteronomium 6 vers 5 aan te haal. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. So wat Jesus hier sê is eintlik nie nuut nie. Hy haal eintlik net die Ou Testament aan. Dit was wel nuut vir hulle wat het gehoor het, ja. Nou in die Grieks is daar twee woorde wat albei met hierdie woord nuut vertaal word. Die eerste woord in die Grieks is die woord neos. En hierdie woord neos beteken nuut asof dit nog nooit bestaan het. So, toe God gesê het, laat daar 'n nuwe wêreld kom, toe was dit nuut, want dit het nog nooit tevore bestaan. Maar daar is 'n ander woord in die Grieks, en die woord is karnas. Karnas. En die betekenis vir nuut hier is dit. Dis nuut vir die individu. Dit het al voorheen bestaan, maar dis nou nuut. Hulle het dit nie voorheen geweet nie. Nou weet hulle dit. Nou is dit nuut vir hulle. Nou Johannes maak die betekenis hiervan eintlik baie duidelik in 2 Johannes vers 5. Hoor wat sê hy daar. Hy sê, en nou bid ek u, uitverkore vrou, nie asof ek u 'n nuwe gebod skryf nie, maar een wat ons al van die begin af het, dat ons mekaar moet lief hê. En dan kom hy, nadat hy gesê het dat die liefdesgebod is nie nuut nie, ons het dit van die begin af gehad, kom hy en dan sê hy iets baie snaaks, hy sê, dit is die liefde. Kom ek vertel vir julle wat die liefde is. Nou ek vraag u, lieve vriende, wat is die liefde? Vandag sien ons baie definisies van die liefde. Maar liefde is nie daar die liefde wat jy op die TV sien, of in die theater nie, of in 'n romantiese boek van lees nie. Nou wat is die liefde dan? Is daar 'n definisie van liefde in die Bybel? Ja, daar is 'n definisie in die Bybel, op hierdie plek, hier in 2 Johannes. Daar's baie plekke in die Bybel wat die liefde beskrywe. Met ander woorde,
hoe die liefde in die praktijk lijkt. Ons kind het, 1 Korintiërs 13, liefde is vriendelijk, die liefde is geduldig, die liefde is niet jaloers nie, die liefde praat niet groot nie, die liefde is niet opgeblazen nie, die liefde wordt niet verbitterd nie. Met andere woorden, dit beskryf hoe die liefde lijkt. Maar nou komt Johannes en hij zegt anders, hij zegt, en dit is die liefde. Wat is die liefde? Hier is die Bijbelse definitie van die liefde. Luister daarna. En dit is die liefde. Dat ons wandel volgens sy gebooie. So wat betekent dit? Dit betekent dat jij die 10 gebooie en die liefde niet van elkaar kan skyn nie. Dit betekent dat je die 10 gebooie niet met die liefde kan vervangen. Die waarheid is, die 10 gebooie is liefde. Liefde is om die 10 gebooie te hou. Die wet is met andere woorden liefde. Die wet is liefde. Maar nou sê die Bijbel op een andere plek iets anders. Hij sê, God is liefde. In Johannes 4 vers 8. God is liefde. Nou is al die wiskunde daar op school, sal jy onthou dat as jy nou daar in die klas was, en jy twee goed hier, hierdie ding is gelijk aan daardie ding. Hierdie specifieke ding is gelijk aan daardie ding. En hierdie ding hier is ook gelijk aan daardie. Dan sê die wiskundige model mos nou vir jou, dat as hierdie een gelijk is aan daai, en hierdie een is gelijk aan daai, dan is hierdie twee goed ook mos gelijk aan mekaar, is het nie? So, God is liefde, en liefde is die gehoorzaamheid aan die gebooie van God. Met ander woorde, wat sê dit vir jou? Dit sê vir jou dat die gehoorzaamheid aan die gebooie van God is eindelijk een soort beskrywing van wie God is. Met andere woorden, die gebooie openbaar die karakter van God. So as jy die karakter van God wil zien, dan zal je naar zijn gebooie moeten kijken. Die Bijbel zegt: je mag geen ander goede voor mij aangesig heen. Jezus komt en hij zegt: ik is die eerste en die laatste. Die Bijbel sê, eer jou vader en jou moeder. Jezus kom en hy sê, ek het gekom om die wil van my vader te doen wat in die hemel is. Die Bijbel sê, jy mag nie valse getuienis gee nie, die gebod. Jezus kom en hy sê, ek is die waarheid en die weg. Die gebod sê, jy mag nie doodmaak nie. Jezus sê, ek is die opstanding en die lewe. Die gebod sê, jy mag nie overspel pleeg nie. Jezus kom en hy sê, ek is getrou. Die gebod sê, onderhou die Sabbatdag, hou dit heilig, 6 dagen moet jy werk en al jou werk doen, die 7e dag, mag jy nie werk nie, jy moet rus. Jezus kom en hy sê, kom na my toe, en ek sal vir jou daai rus gee. So die gebooie beskrywe die liefde, die karakter van God. Paulus het uiteindelijk baie duidelijk gemaakt in Romeine 13 vers 8. Hij zei daar, wees aan niemand iets schuldig nie, behalve om mekaar lief te hee. Want hij wat de ander lief het, die wet vervolg. En dan zei hij in vers 9, wat er weet, want dit, je mag niet echt breken, nie, je mag niet doodslaan, je mag niet steel nie, je mag geen valse getuienis gee nie, je mag niet begeer nie, en wat er ander gebod ook al wordt, en hier die woord saamgevat, jij moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit sluit die Sabbat in. Almal wordt saamgevat in die liefde. Met andere woorden, tel al die gebooie bij elkaar en dit is gelijk aan liefde. Neem een weg. En dit is niet meer liefde. Vers 10.
Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Nou, hier wordt niet gezegd dat die 10 geboden niet meer bestaan nie. Hier wordt gezegd dat die liefde die belichaming is van die 10 geboden. En wat er ander gebod ook al, sê in vers 9. Met andere woorden, tel al die geboden bij elkaar en je het liefde. Neem één weg en je het niet meer liefde. Hoe kan je zeggen dat je jou buurman lief het, maar je het de verhouding met zijn vrouw? Al 10. Neem één weg en dus niet meer liefde. Nou kan je eindelijk zien dat die antichristse taak is eindelijk baie eenvoudig. Hij hoeft niet weg te doen met al die geboeien niet. Hij hoeft niet weg te doen met één. Net met één. Want dan is het niet meer liefde. Nou ja, Jacobus bevestigt het uit. Hij zei: want wie die hele wet onderhoud, maar in één opzicht struikel, het aan allemaal skuldig geword. Hoekom? Want as jy een gebreek het, is dit nie meer liefde nie. Weet jy, liewe vriende, as jy eens mooi daarover dink, het niemand eintlik 'n probleem met die wet nie. Dit is eintlik vreemd om te hoor dat daar mense is wat sê daar is weggedoen met die 10 gebooie, want die vraag is, het ek nou die reg om hulle dan te breek? Nee, sê allemaal dan. Maar nou verstaan ek het nie, want as hulle weggeneem is, maar ek mag hulle nie breek nie, dan sal hulle mos nie weg nie. Of is daar nou iets met my verstand verkeerd? Het is net nie logies nie. Want jy sien, die probleem is nie die 10 gebooie nie. Jy kan op enige plek op die aarde gaan, alsof jy sê, dis 'n sonde om dood te maak. Je mag niet stelen nie en allemaal sê amen. Je moet niet die naam van die Heer jou God uiterlijk gebruik nie en allemaal stem saam. Je mag niet overspel pleeg nie en allemaal sê ja. Maar die oomblik wanneer jy kom by die 4de gebod, by die Sabbat, dan sê hulle nee, nee, nee. Dat is weggedoen met die 10 gebooie. Ons het nou net nodig om mekaar lief te hê. Ons is onder die genade, ons is nie onder die wet. Nou, wat betekent dit om onder die genade te wees? Betekent het nou dat ik nou vrij is om die wet te maar te kan breek? Nee, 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 sê hulle, nee, jy kan nie die wet breek nie. So, wat het nou eindelijk gebeur? Jesus het weggedoen met hulle by die kruis. So die wet is aan die kruis vastgespijker. Maar na die kruis is 9 van die 10 gebooie weer teruggebring. My vriend, my vriendin, jy sien, die probleem is nie die wet nie. Die probleem is die Sabbat. Dis die probleem. Maar kom ons gaan vra vir Jesus self. Dink jy ons kan hom vertrou met 'n antwoord oor hierdie saak? Ja, ek dink ons kan, want as ons hom nie kan vertrou nie, wie moet ons dan nou vertrou? Kom ons vra hom, Here, het u gekom om weg te doen met die wet, met die 10 gebooie? Hier is sy antwoord. Matteus 5 vers 17, moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Ek het gekom om te vervul. Dit klaar die saak eintlik nou uit. Is dit nie? Met andere woorde, dit maak eintlik nie saak wie hulle is wat dit sê nie. Dit maak nie saak met watter gesag hulle dit sê nie. Dit maak nie saak watter groot kerk dit is wat dit sê nie. Moenie eers daaraan dink dat ek die wet die 10 gebooie kom ontbind het nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Jesus het gekom om die wet te hou, omdat ek en jy nie in staat is om dit te doen nie. Ons kan nie ten volle gehoorsaam wees nie. Hy het gekom om
die wet in my plek te hou, in my plek te vervul. Hy het gekom om vir jou en vir my te kom sterwe. Hy het vir jou en vir my die dood uit opgestaan. Hy het opgevaar na die hemel toe, om vir jou daar een woning te gaan berei. En hy gaan terugkom om jou te kom haal, zodat jy en ek deel kan hê aan die hemel en aan die eeuwige lewe, in die nieuwe Jerusalem en op die nieuwe aarde. En as ek in hom glo, gaan ek deel in sy koninkryk, omdat hy alles in my plek vir my volbring het, en die 10 gebooie in my plek vir my gehou het. Maar nou is die vraag weer, as dit dan nou so is, stel dit my dan nou vry om die wet te breek? Nee, nooit nie. Moenie eens daaraan dink nie. Ek sê julle die waarheid, sê hy. Nou as Jesus vir ons sê, maar ek sê jou die waarheid, dink jy dis die waarheid? Ek dink so. Hy gaan verder in vers 18, wanneer hy sê, want voorwaar, ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verby gaan, sal nie een jota of titeltjie van die wet ooit verby gaan, voordat alles gebeur het. Nie komma nie, nie punt nie. Een jota of een titeltjie. En dan gaan hy aan. Ons het nou vers 17 en vers 18 van Matteus 5 gelees. Maar lees een bietjie verder in vers 19. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek en die mense so leer. En die mense so leer. Sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele, maar elkeen wat het doen en leer, sal groot genoem word in die hemele, in die koninkryk van die hemel. En dan gaan hy aan. Julle het gehoor dat aan die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie doodslaan nie, maar elkeen wat doodslaan, moet verantwoording doen voor die gereg. Maar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broeder sê, raka, moet verantwoording doen voor die groot raad. En elkeen wat sê jou dwaas, moet verantwoording doen in die helse vuur. En hy gaan verder, hy sê, julle het gehoor dat die mense van die oudheid gesê is, jy mag nie echt breek nie, maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar echt breek gepleeg het. Jesus sê nie hier, maar jy kan maar iemand doodmaak, jy moet net nie vir hom kwaad wees nie. Hy sê nie hier, jy kan maar overspel pleeg, jy moet net nie met begeerte na haar kyk nie. Dit is hoe baie mense dit graag wil lees. Nee, eintlik wat hy hier sê is dit, weet jy wat sê eintlik? Hy sê eintlik, jy sê jy hou die wet van God en daarom het God 'n verantwoordelikheid om jou te red. Maar laat ek dit prontuit nou vir jou sê, as jy vir jou broer kwaad is, is jy skuldig voor die wet. As jy hom 'n dwaas noem, is jy skuldig aan moord. Doen Jesus nou hier weg met die wet? Jy mag nie doodslaan nie, natuurlik nie. Hy verhef eintlik die wet, hy verintensificeer die wet, hy maak dit onmoontlik vir enige iemand van ons om te sê, Here, hier staan ek het u wet gehou, en nou kan u my red, sodat ek nie deur genade alleen en deur geloof alleen gered hoef te word. Nou vraag iemand seker, maar hoekom hanteer jy nou die maklike deel? Hoekom hanteer jy nie hierdie tekste wat 'n probleem rondom hierdie onderwerp is? Paulus het die hele paar van hierdie tekste geskrywe, wat moeilik verstaanbaar is. En dit is precies wat ons nou gaan doen. Ons wil niks oorslaan. En ek wil vir die een paar sleutels gee. As jy hierdie sleutels gebruik, dan is hierdie sogenaamde moeilike tekste toch nie so moeilik verstaanbaar nie. Nou kom ons erken dat Paulus het een paar snaakse uitsprake gehad, en vir alles mense dit buiten context gaan aanhaal, dan klink dit asof Paulus gesê, daar is weggedoen met die 10 gebooie. Het jy geweet dat Petrus al gesê dat Paulus soms dinge
op zo'n manier gesteld dat het moeilijk is om te verstaan. Want Paulus was een fariseer, Petrus was een visserman. Kom eens lees het, is eindelijk interessant. Maar ek gaan vir die sleutels gee. Maar Petrus sê op een stadium, en acht die langmoedigheid van onze Here als zaligheid, zoals ons geliefde broeder Paulus, ook met die wijsheid wat aan hom gegee is, aan julle geskrywe het. Hoor wat sê, net soos in al die brieven, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarvan sommige zwaar is om te verstaan. Wat die ongeleerde en onvaste mensen verdraaien, net soos die andere skrifte tot hulle eie verderf. So Petrus sê, is een paar goed wat Paulus gesê is, wat zwaar is voor hom om te verstaan. Dat is drie zulke moeilijke teksten. Nou gaan ek vir die sleutel gee, waarmee ons die teksten kan opsluit. Ons gaan een beetje dieper deel van die Bijbel en kom eens blij naar die eerste moeilijke tekst, Romeine 3 vers 28. Paulus sê, ons neem dus aan dat die mens geregverdig word door die geloof zonder die werken van die wet. So wat sê Paulus? Hy sê, jy word gered net door jou geloof. Jy word nie gered door die 10 gebooie nie. Jy word nie gered om die wet te hou nie. Niemand gaan gered word door gehoorzaamheid aan die wet nie. Nou as dit alles wat Paulus gesê het, dan kan een mens waarschijnlijk hier vandaan aflei dat Paulus eindelijk sê die wet is weggeneem. Maar nou is het niet al wat hij gesê het nie. Hier is vers 28. Hij gaat voort en dan maak hy die volgende uitspraak in vers 31. Hij sê, maak ons dan die wet tot niet door die geloof. Precies die vraag wat ons vraag. Nee, nee stellig nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. Ons bevestig die wet. Ons word door genade sonder die wet gered. Niemand wordt door die wet gered nie. Maar wis hierdie genade nou die wet uit? Nee. Dit verhef die wet. Nou vir die oningeligte. Is dit baie moeilik om te verstaan hoe Paulus van vers 28 kom tot by vers 31. By sy samenvatting, sy afsluiting, sy slotsom. Wat is sy slotsom? Geloof verhef die wet, bevestig die wet. Geloof wis nie die wet uit nie. So is die sleutel, so al verstaan ons, soos Petrus nie altyd, hoe Paulus by daar die punt uitgekom het, waar hy by sy slotsom uitgekom het nie, moet ons self ook by die slotsom uitkom. En die slotsom is, geloof maak nie die wet tot niet nie, dit bevestig die wet. So daarom, lieve vrienden, enige iemand wat enige verse van Paulus neem, en dan sê dat die bedoeling daarvan is, dat die wet meer weggedoen is, is bezig om Paulus te misinterpreteer, is bezig om sy uitspraak buiten context aan te haal. Moet nie daar die persoon of persone glo nie. Ons moet by sy slotsom uitkom, en daarmee saamstem al verstaan ons dit nie alles nie. Alleen so sal ons door die valse profete nie rondgeslinger word. Want die oomblik wanneer jy by die Sabbat kom, dan sê die valse profeet vir jou, daar is weggedoen met die wet. Kom ons kyk na die tweede moeilike tekst. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Julle is nie meer onder die wet nie, maar onder die genade. Weer lyk dit op die oog af asof daar weggedoen is met die 10 gebooie. As jy net hierdie gedeelte van die tekst daar uithaal. Maar dit sal Paulus se basiese beginsel ondermyn, namelijk dat die genade nie die wet tot niet maak. So, dit moet iets anders wees wat Paulus hier sê. Wat is dit wat hy sê? As ons nie meer onder die wet is nie, maar onder die genade, wat beteken dit? Kom ons help mekaar. Ek weet nie wanneer laas het u op hierdie man afgekom langs die pad nie. Ek het tyd gelede, het dit met my gebeur, ek was in een zone gewees, 'n 80 kilometer zone, en ek het vergeet daarvan, hier tussen Klerksdorp en Potchefstroom, en ek het 100 kilometer uur gery, en hy het my voorgekeer. En hy het gestop, en het gesê, meneer, jy het 100 kilometer uur gery. Ja. Die spoedgrens is 80. Ja. Die wet sê 80. Jy het 100 gery. En hy begin sy kaartje skryf. Ek is onder die wet. Nou, wat daarna gebeur het, het nou nie regtig gebeur nie, maar sê nou maar net, dit het gebeur. Hy kyk so in my kar in en hy sien, daar lê 'n paar bybels en hy sê vir my, nou maar,
meneer, waarin is jy op pad? En ek sê vir hom, maar ek is op pad om een reeks skema die Bijbel, net die Bijbel te gaan doen, by daar die plek, hy sê, meneer, nou ja, onder die omstandighede, gee my die kaartje, kom ek skeer om vir jou op. En hy skeer die kaartje voor my op, en hy sê vir my, ry nou net een bykie stadiger voor en toe. Ek is nie meer onder die wet nie. Ek is nou onder die genade. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie. Ek het dit nie verdien nie. Ek was skuldig, maar nou hoef ek dit nie te betaal nie. Ek is nou onder die genade, en omdat ek nou onder die genade is, trek ek daar weg, en ek ry so vinnig as wat ek kan. Ry ek daar weg. Is dit wat ek doen? Nee. Hy het my dan vrygespreek. Ek wil hom nie teleerstel nie. Hy het my kaartje opgeskeer. Hy het vir my aan die kruis gehang. Hy het sy lewe vir my gegee. Hy het vir my die ewige lewe gegee. Is daar enige manier hoe ek moedwillig die wet gaan breek? Nee, inteendeel, ek ry nou 70 km per uur verder. Genade bevestig die wet. Die derde. Miskien die moeilikste. Tekst. Kolossense 2 vers 14. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vijandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis vast te nal. Daar staan dit. Sien jy, daar staan dit. In die Bijbel. Die wet is aan die kruis genaal. Ons hoef het nie meer te hou. Wacht een bykie. Paulus sê, genade kanselleer nie die wet nie. So hierdie moet iets anders beteken. Wat beteken dit? Kom ons lees hierdie tekst in sy context, of hierdie vers in sy context. Nou wat beteken dit? Dit beteken jy moet vooraf een bykie lees, voor hierdie tekst, en jy miskien moet jy na dit ook een bykie lees, en miskien moet jy op een ander plek in die Bijbel gaan lees, om hierdie tekst in sy context te lees. Nou lees, kom ons lees om verder eers. Hier lees vers 14, kom ons lees vers 16. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank, of met betrekking tot een feest, of nieuwe maan, of sabbat. Hoe klink het nou vir my, asof het nog moeiliker word? Moenie dat enige iemand julle oordeel met betrekking tot die sabbat nie. Die wet is weggeneem. Dit was die skuldbrief teen julle. Laat niemand julle oordeel oor die sabbat nie. Het klink regtig asof hierdie twee verse alles kanselleer wat tot hiertoe oor hierdie onderwerp gesê is. Selfs alles wat kanselleer wat ons in die vorige aande met mekaar gedeel het. Maar wat is ons sleutel? Wat is die beginsel? Wat is die sleutel? Die sleutel is, Paulus sê, genade maak die wet nie tot niet nie. En Jezus sê, hy het nie gekom om die wet te ontbind nie. Nou, hoe verstaan ons dit? Is Paulus bezig om homself te weerspreek? Ek glo nie. Kom ons kyk weer na die tekst, en dis hier waar ons nou een bykie dieper Bijbelstudie moet doen. Kom ons kyk weer, Kolossense 2 vers 16 en 17. Laat niemand julle dan oordeel in spys of in drank met betrekking tot een feest of een nieuwe maan of sabbat nie, wat een skaduwee is van die toekomstige dinge, maar die lichaam behoort aan Christus. Wat een skaduwee is van die toekomstige dinge. Nou, as Paulus dit sê, wat een skaduwee is, waarvan praat hy? Hy praat van sabbat. Praat hy hier van sabbate wat nie skaduwee is nie? Of praat hy van sabbate wat een skaduwee is? Het is duidelik dat hy praat van sabbate wat een skaduwee is. Nou, wat beteken dit? Wat een skaduwee is van die toekomstige dinge. As ek nou hier twee bakke perskes is, een bak is rooi perskes en die ander is geel perskes, en ek sê nou vir jou, geef my die rooi perskes aan, gaan jy nou al twee die bakke vir my gee? Nee, jy gaan nie. Want ek praat net van die rooi. Met ander woorde, as Paulus praat van sabbate wat skaduwee is, dan praat hy nie
van Sabbate wat nie skadewees is. Nou kom ons probeer vaststel wat bedoel jy met skadewees. En hiervoor sal ons nou naar die Ou Testament moet gaan. Dis waarom ons gesê het, ons gaan nie met de halve Bijbel werk nie, ons gaan met die hele Bijbel gaan ons werk. Heel dikwijls vind jy nou jou antwoord in die Ou Testament, en ons sal moet blaai om die antwoord te kry in Leviticus 23. Kom ons blaai sien toe. Leviticus 23 vers 3. 6 dagen lang kan werk gedoen word, maar op die 7e dag is dit een dag van volkomen rus, een heilige vierdag. Geen werk mag jullie doen nie, dit is een Sabbat van die Heere in al jullie woonplekke. Wat een dag is dit? Die 7e dag. Hierdie dag is heilig. Hierdie dag het God een kant gesit. Hierdie dag is die dag wat hij voor homself gehou het. Die Sabbat is elke 7e dag, en op hierdie dag moet jy saamkom om God te aanbid. Dit is een dag van toewijding. Ja, jy moet die Here elke dag aanbid, maar die 7e dag is speciaal. God het het self afgesonder, een kant gesit. So ons kan dus hier praat van een wekelikse Sabbat. Daar die Sabbat lê in die hart van die 10 gebooie. Die wekelikse Sabbat herinner ons aan God die Skepper. Maar kom ons lees nou in diezelfde hoofdstuk, vers 26 en 27. Maar op die 10e van die 7e maand is dit een versoendag, een heilige vierdag moet het vir julle wees. Een dag van volkomen rust moet het vir julle wees. En julle moet julle verootmoedig op die 9e van die maand in die aand. Van aand tot aand moet julle Sabbat hou. Met andere woorde, hier is ook een Sabbat. Hier is een ander Sabbat. Wanneer? Die 10e van die 7e maand. Nou, hoe dikwijls is dit? Dus, eenmaal in een jaar. So, hier is dus sprake van een wekelijkse Sabbat, en hier sprake van een jaarlikse Sabbat. Twee Sabbate. Die wekelikse wys terug na die skepping, waarna verwys hier die jaarlikse Sabbat. Kom ons lees weer vers 27. Maar op die 10e van die 7e maand, is het een versoendag, een heilige vierdag, dit moet vir julle wees, dan moet julle julle verootmoedig en aan die Here 'n vuuroffer bring. Een vuuroffer bring. Elke jaarlikse Sabbat het de offerande ingesluit. Selfs die Pascha. Tijdens die versoendag, die groot versoendag, is een lam geslag om versoening te doen voor die volk se sondes. Daar die lam kon niemand red nie. Daar die lam het al die tijd vooruitgewys na die lam van God wat gaan kom, wat geslag gaan word, iewers in die toekomst. Daar die lam was een skaduwee van die lam van God, wat gaan kom, van die werkelijke lam, Jesus Christus, wanneer die priester daar die bloed gegee het. In die eerste maand, op die 14e van die maand, moet julle die Pascha van die Here vier. En op die 15e van die maand, is die feestdag van die ongesuurde brode van die Here. Maar julle moet 7 dae lank aan die Here 'n vuuroffer bring. 'N vuuroffer. So elkeen van hierdie feesdae het 'n vuuroffer gebring gehad. Op die 15e dag van hierdie maand, die 7e maand, is dit 7 dae lank die huttefeest van die Here. So hier was verskillende van hierdie feeste gewees. Op die eerste dag moet daar 'n heilige vierdag wees. Geen beroepswerk mag daar gedoen word nie. Dan word soos 'n Sabbat. Dit is die feestye van die Here wat julle moet uitroep as die heilige vierdae om aan die Here 'n vuuroffer te bring, 'n brandoffer, 'n spysoffer, 'n slagoffer, 'n drankoffer, soos vir elke dag voorgeskrywe, behalwe die sabbate van die Here. Met ander woorde, dis baie duidelik, hierdie onderskeiding, tussen die jaarlikse sabbate, wat hulle gevier het, en waar daar 'n vuuroffer by elkeen van hulle was, teenoor die weeklikse sabbat,
die Sabbat van die Here. So twee Sabbate. Die ene afbeelding is skildery van wat gaan kom, die ander Godse dag. Die wekelikse wat terugwys na die Skepper God, die jaarlikse wat vooruitwys na Jesus toe. Die wekelikse Sabbat wat binnen in die hart van die 10 gebooie lê. Die jaarlikse Sabbat wat ook deel is van die verordeninge wat hulle moes hou, maar dit was ceremoniële wette wat verbonden was aan daardie Sabbate. Hulle moes gehoorzaam geword het, maar altyd het hulle vooruitgewys na Jesus toe, wat sou kom, die Lam van God wat geslag gaan word aan die kruis. Wat is dus aan die kruis genaal? Wat is aan die kruis genaal? Al die ceremoniële wette is aan die kruis genaal. Eindelijk is het toch niet zo moeilijk. Als je die Bijbel vraagt om homself te verklaar, als je die uitspraken van Paulus in context gaan lees, als je die sleutels toepast wat daar vir jou gegee is, en als het dus lyk alsof Paulus hier sê dat daar met die wet weggedoen is, is het nodig dat jy sal vraag, wat er wet? Wat er wet? Is het die ceremoniële wet, of is het die morele wet, die 10 gebooie? Om het nou baie duidelijk te maken, kom ons blaai na Deuteronomium 10 toe. Vers 1. In die tijd het die Heere vir my gesê, kap vir jou twee kliptafels, soos die eerste, klim op die berg, na my toe, maak vir jou een ark van hout. En ek sal op hierdie twee kliptafels skrywe, die woorde wat op die eerste kliptafels was, wat jy verbrysel het, en jy moet hierdie twee kliptafels vat, en jy moet dit binnen in die ark sit. Binnen in die ark. Twee kliptafels, en jy moet dit binnen in die ark moet jy dit sit. Twee kliptafels, Godse wet, deur homself geskrywe, met sy eie vinger op klip. En Moses moes dit binnen in die ark sit. Binnen in die ark. Binnen in die heiligdom, in die allerheiligste, binnen in die allerheiligste, die twee kliptafels in die ark. Nou, dis baie duidelik. Nou kom ons blaai nou na Deuteronomium 31. En toe Moses die woorde van hierdie wet klaar, ook van die wet, klaar in een boek geskrywe het, so Moses het die wette, die, al die ceremoniële wette in een boek geskrywe, tot die einde toe het Moses aan die Leviete, wat die verbondsark van die Here gedra het, bevel gegee en vir hulle gesê, neem hier die wetboek en sit het neer waar? Sit het neer aan die kant van die verbondsark van die Here julle God. Dat het daar als een getuie teen julle kan wees. Aan die kant van die ark. Dan word twee wette, die morele wet, geskrywe met die vinger van God op klip binnen die ark. Die ceremoniële wette geskrywe deur Moses met 'n pen binnen in 'n boek buitenkant die ark. Buitenkant die ark. Met andere woorde, die morele wet kan nie meer weggedoen word nie. Die morele wet kan nie verander nie. Die ceremoniële is aan die kruis genaal. Moses het in Deuteronomium 31, 26 gesê dat hierdie wet, die ceremoniële wet, daar buiten die ark, een getuie gaan wees, een skuldbrief teen ons gaan wees. Maar nou is dit gekanselleer, dit getuig nie meer teen ons nie, want Jesus het gekom om in ons plek die straf te dra. Hoe weet ons dit? Die Bijbel sê dit vir ons, in die tekst wat ons eerst nie mooi verstaan het nie, kom ons lees dit nou weer. Kom ons gaan terug naar die moeilike tekst, Kolossense 2 vers 13. Deurdat hy julle al die misdade vergewe het. En wat gedoen het? En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, ons het nou net gelees in Leviticus, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis te naal. Wat is aan die kruis genaal? Die skuldbrief.
Dis aan die kruisgenaal, die ceremoniële wette met al daar die offerhandes. Ons hoef niet meer te offer nie. Die offerhandes is voorbij. Die oomblik toe Jezus gesterwe het, daar die oomblik toe skeer daar die voorhangsel van boven naar onder te oop. En het was die tijd van die aandoffers. En hulle was nog bezig in die mesval uit die hand van die priester uit, en die lammetjie hardloop daar bij die tempel uit. En je kan binnen in die allerheiligste inkyk. Offerhandes is voorbij, want die lam van God is so pas geslag. Hij is niet bezig om te praten van die 10 geboeien nie. Hij praat van die ceremoniële wette. Dis wat aan die kruis genaal is. Nie die morele wet, die 10 geboeien. Je kan God niet veranderen. Nie. Sy wet is sy karakter. Het is die spiel waarin ons elke dag kyk. Jakobus praat van die spiel. Hy sê as iemand een hoorder van die woord is en nie een dader nie, soos een man wat sy natuurlijke gezicht in een spiel sien. Want hy sien homself, hy gaan weg en hy vergeet dadelijk hoe hy gelyk het, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vrijheid en daarbij hou, hy sal, omdat hy nie vergeetachtige hoorder is nie, maar een dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. Het is duidelijk dat een spiel, kan nie hierdie vuil merk op my gezicht wegvat. Die spiel laat my net zien, hier is een kool op jou gezicht. Die spiel is die een wat vir jou sê, daar is water, gaan soen toe, gaan was jou gezicht. Die werk van die spiel is om die vuil persoon sy merk uit te wys. Net so wys die wet slechts vir die sondaar die pad na die kruis toe. En Paulus sê dit baie duidelijk, hy sê, inteendeel, ek sou die sonde nie anders as deur die wet geken het nie. En elke keer as ek in daar die spiel inkyk, dan staan ek skuldig, en dan weet ek dat ek verlossing nodig het, want dit openbaar my sonde aan my, en daaraan hou ek vast. Denk mooi, my broer en sister, God dank. God dank dat die onderhouding van die wet my nie gaan red. My goeie werke gaan my nie in die hemel bring nie, my slechte werke of my sondes gaan my nie in die hel bring. My eindbestemming gaan bepaal word deur die vraag, wat het jy met Jezus gedoen? Gaan oor een verhouding met hom. My lieve vriend, my lieve vriendin, hoe lyk jou verhouding met Jezus Christus? Hy het sy alles vir jou gegee. Wat van jou leven gaan jy vir hom gee? Hoe belangrijk is daar die verhouding voor jou? Als hij nou komt en hij zegt voor jou, maar hier is mijn karakter, hier is mijn wet, dus hoe ik graag wil hee, jouw karakter moet lijken, dus hoe ik graag wil hee, jij moet leven, wat gaan jouw antwoord wees? Gaan jy sê, jammer Here, maar ik denk hier die wet is uitgediend. Mijn predikant het nou die dag van die kansel afgesê. Mijn profeet het nou die dag gedemonstreer. Die 10 geboeien het niet meer betekenis. Ik hoef dit niet meer te houden. Misschien moet ons op die stadium kijken naar een kort filmpje waar Kobus van Rensburg, waar mensen kennen om daar van Stilfontein, hij is onlangs oorlede, op een stadium afbeeldsel of een ark daarvoor die mensen gehad het en gedemonstreerd het. Hoe die wet niet meer bestaan. Misschien moet ons net voor een oomblik net hierna kyk. Nou nog! Joy! Oh, Jesus, help me. Well, can you take it? Oh, man.
The Potter Manor, no more. Starver Aaron, no more. When I chopped that first thing attacking that dragon, I forgive him. Het jy gehoor hoe hy daar gesê het, when I attack this dragon, when I attack this dragon, verwysende na die wet. Is dit wat jy ook gaan sê? Of gaan jy sê, Here, dankie vir die groot genade, wat wil u hê moet ek doen? Uit dankbaarheid, Here, sal ek u lief hê, ek sal u dien, ek sal geen ander gode voor my aangesig hê nie, nie my besittings nie, nie my geld nie, nie my liggaam nie, nie my werk nie. Here, ek sal u naam nie oneerbiedig gebruik nie, ek sal ook nie bystaan wanneer dit gedoen word nie. Here, ek sal luister as u vir my sê, die sewende dag is die Sabbatdag, ek sal u eerbiedig, ek sal het heilig. Here, ek sal u gesag in my lewe aanvaar, ek sal nie vir my broer of my suster kwaad word nie, ek sal hulle nie beskinder nie, ek sal nie agter hulle rug van hulle praat nie, ek sal nie na ander man se vrou kyk om haar te begeer nie, ek sal nie my naaste verneek nie, ek sal nie halwe waarheid praat nie, ek sal tevrede wees met wat ek het. Dis mos die 10 gebooie, is dit nie? Is dit nie? Is dit die 10 gebooie? Ja, dit is. Dankie toch, dat dit my nie hoef te red. Maar ek het dit nodig om elke dag my afhanklikheid teenoor my Skepper en my Verlosser te erken. Dankie Here vir die 10 gebooie. Dit bring my elke ochend en elke aand op my knieë voor die kruis. Dankie Here vir die genade waardeur ek gered kan word. Dankie Here vir die wet, want sonder die wet het ek mos nie genade nodig. Het jy al ooit daaraan gedink? Is dit nie waar nie? As daar nie 'n wet is nie, het jy mos nie genade nodig nie, waarvoor wil jy die genade hê? Maar nou sê die Bybel, sonder genade gaan ek nie die koninkryk van God beerwe nie. Here, ek wil gehoorsaam. Want jy sien my broer en suster, gehoorsaamheid is die toets. En gehoorsaamheid aan die wet van God gaan die toets aan die einde van die dag wees. Woorde en belydenis is nie genoeg nie, die ware bewys gaan gehoorsaamheid wees. Ek lees hier die bufferplakkers op die motors, glimlag as jy Jesus lief het. Waai as jy Jesus lief het. Blaas jou toeter as jy Jesus lief het. Maar wat het Jesus gesê? As julle my lief het, bewaar my gebooie. Jy sien, en dis precies wat meeste mense vandag nie wil doen nie. Want indien die liefde geen verdere eise aan my stel, net as om te glimlag en my hand te waai nie, dan sien ek kans om lief te hê. Maar as ek my lewensstyl, as hierdie liefde my lewensstyl moet verander, dan het ek 'n probleem. Dan is dit te veel gevra. Jy sien, ongelukkig is het so dat meeste mense vandag nie die waarheid soek nie. Hulle soek na egalige, makkelike, gerieflike godsdienst wat hulle sal toelaat om te leef, net soos wat hulle wil leef, en nog steeds die versekering het dat hulle verlos is en dat hulle op pad hemel toe is. Een van die kragtigste tekste in die Bybel oor hierdie saak is in 1 Johannes 2 vers 4. Hy wat sê, ek ken hom, en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leenaar, en in hom is die waarheid nie.
Dis harde tekst. Johannes kon het met zekerheid skryf omdat een van die ernstigste gevestigde waarhede van die Bijbel daarin lê. Jezus het dit duidelijk gesê, nie elkeen wat vir my gaan sê, Here, Here, gaan inkom in die koninkryk van my Vader nie. Wie gaan ingaan? Hulle wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. En hy daarna beskryf precies hoe dit gaan wees, hoe jy gaan aanspraak maak daarop. En dan gaan hy sê, aan die einde gaan ek vir 'n baie klomp van hulle sê, ek het julle nooit geken nie. En hulle gaan sê, maar Here, ons het in die naam geprofeteer, ons het in die naam duivels uitgedrywe, ons het in die naam krachtige dade gedoen. En ek gaan vir hulle sê, maar ek het julle nooit geken nie. Julle het gesê, julle het my geken, maar ek het julle nie geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Jy sien, om Christus te ken, is om lief te hê, en om lief te hê, is om te gehoorsaam. Die Bybelskrywers is baie duidelik, as iemand Christus nie gehoorsaam nie, het daar die persoon eintlik nie lief. Johannes het uitgespel in Johannes 17, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken. Dat hulle u ken, die enige, waaragtige God en Jesus Christus wat u gestuur het. Om te ken en om lief te hê en om te gehoorsaam. Om te ken, om lief te hê en om te gehoorsaam. Is die drie elemente van die Christen lewe nou saam verbind, onafskeidbaar in Godse volk. En daarom het Johannes dit kon opsom, in 1 Johannes 5 vers 3, want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie zwaar. Sy gebooie is nie zwaar. En ons moet let op hierdie woorde, my liewe broer en suster, want daar is twee tekste heel aan die einde van die Bybel, in die boek Openbaring. Luister wat staan hier. Openbaring 22, 18, want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van die boek, boek hoor. As iemand by hierdie dinge bijvoeg, sal God oor hom die pla bijvoeg waarvan in hierdie boek geskrywe. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskryf is. Die antichrist wil alles verander. Maar Here, hou ons naby aan U. Dank U, Here, dat ons mag weet U lewe. Dank U vir die woord wat eintlik so helder is wanneer ons die sleutels gebruik wat U vir ons in U woord gegee. Hou ons naby aan U. Hou ons naby aan U wet. Gee dat ons U sal volg waar U ons mag lei. Dank U dat U ons so lief gehad het. Gee Here, dat wanneer Johannes die lam sien in die nieuwe Jerusalem en die verlostes saam met hom, dat ons deel van hulle sal wees. Dis my gebed in Jesus' naam.